Goeiemôre. Ja, vandag is ons al by Hosea 2, nê, en ons gaan Hosea 2 vers 1 tot 22 lees en hoor wat die Here vir ons sê. Die Here begin sommer en hy spring weg met die woorde, met die opskrifie: Ek gaan haar laat boet, sê die Here God. Ja. In hierdie gedeelte is die vrou te gelyk die ontrou vrou van die profeet, die simbool van die ontrou volk Israel en die land wat vrug moet oplewer. Telkens word die bewys van skuld gegee, gevolg deur die daarom en dan die strafaankondiging. Dus kom ons hoor verder hoe Hosea gaan trou met 'n prostituut wat buite egtelike kinders het, want die land is besig om te hoereer, het God gesê, besig om heeltemal ontrou aan die Here te word. Kom ons kyk vers 1. Vers 1 sê die Here: Kla julle moeder aan, kla haar aan. Sy is nie meer my vrou nie, ek is nie meer haar man nie, so sê die Here onse God. Sy moet ophou om ontrou te wees en sy moenie meer oorspel pleeg nie. Anders trek ek die Here haar kaal uit en maak haar so weerloos soos op haar geboortedag. Ek sal haar soos 'n woestyn maak, soos 'n dor land, en sy sal van dors doodgaan. Vers 3: Ek sal my nie oor haar eerste kinders ontferm nie, want hulle is buite egtelike kinders. Hulle moeder was 'n prostituut. Sy het swanger geword omdat sy haar skandelik gedra het. Sy het bly sê, kan jy hoor wat sy bly sê, nê? Ek gaan na my minnaars toe. Dit is hulle wat sorg dat ek brood en water, wol en vlas, olie en drank het. Daarom gaan ek haar pad versper, sê die Here, met doringtakke en haar afkamp, sodat sy nie haar planne kan uitvoer nie. En as sy dan haar minnaars probeer opsoek en hulle nie raakloop nie, hulle soek en hulle nie kry nie, sal sy dalk sê: Ek sal na my eie man toe teruggaan, want ek was by hom beter versorg as nou. Vers 7: Sy wou nie erken dat dit ek die Here is wat haar koring en wyn en olie en baie geld gee nie. Geld wat sy in elk geval vir die Baal gebruik het. Daarom gaan ek die koring en die wyn wat sy by my kry, terughou in die oestyd. Ek gaan ook die wol en die vlas terugvat wat ek haar gegee het om haar naaktheid te bedek. Kan ons sien hoe groot is hierdie waarskuwing wat God aan ons sy kinders gee, nê? Ek gaan haar nou kaal uittrek, vers 9. Ek gaan haar nou kaal uittrek voor die oë van haar minnaars. Nie een sal haar kan help nie. Ek gaan 'n einde maak aan al haar feesvreugde, haar huttefeeste, haar nuwe maansfeeste en haar sabbatsfeeste. Ja, al haar feeste. Vers 11: Ek gaan haar wingerde en haar vyebome verwoes, die dinge waarvan sy sê, dit is my beloning wat my minnaars my gee vir my dienste. Ek gaan dit 'n boskasie maak en die wilde diere sal dit opvreet. Ek gaan haar laat boet vir al die kere dat sy die Baals gedien het en vir hulle geoffer het, vir al die kere dat sy haar uitgedos het met ringe en versiersels en agter haar minnaars aangeloop het en my vergeet het, so sê die Here. Vers 13: Tog sal ek weer begin om haar die hof te maak. Is dit nie mooi gestel nie? Is dit nie die mooiste woorde wat jy en ek ook kan hoor nie? As vers 13 sê, tog sal ek die Here weer begin om haar die hof te maak. Kan jy dit verstaan? Ons dwaal weg van God af, maar hy kom terug en hy maak ons die hof. Hy sê, ek sal haar na die woestyn toe bring en ek sal mooi dinge vir haar sê. O Here, dankie vir dit. Vers 14: Wanneer ons daar is, sal ek weer vir haar wingerde gee. Ek sal die Akkorlaagte 'n poort na 'n nuwe toekoms maak. Dan sal sy weer my liefde beantwoord soos toe sy jonk was, toe sy uit Egipte getrek het. Vers 15, die dag sê die Here, sal jy vir my sê, my man, en my nie meer as 'n Baal beskou nie. Ek sal sorg dat jy die name van die Baals nie weer noem nie, en dat jy hulle nooit weer aanroep nie. Vers 17, in die dag sal ek vir Israel 'n ooreenkoms sluit met die wilde diere, die voëls en alles wat op die grond kruip. Ek sal die wapens vernietig en 'n einde maak aan die oorloë in die land, sodat daar rus en vrede kan wees. Vers 18, ek gaan jou my bruid maak vir altyd. Ek gaan jou aan my bind, sê die Here, deur my weldade en my goeie sorg, deur my liefde en my ontferming. Vers 19, ek gaan jou aan my bind deur my onbreekbare trou, sodat jy aan my, die Here, toegewy sal wees. Die dag sal ek antwoord, sê die Here. Ek sal die lug antwoord en die sal die grond antwoord. Vers 21 en 22, en die grond sal antwoord met koring, wyn en olie vir Jesreel. Ek sal my ontferm oor sonder ontferming en haar vrugbaar maak in die land. En ek sal vir nie my volk nie sê, jy is my volk. En hy sal vir my sê, my God. Die profetiese betekenis van hierdie gedeelte, kom ons kyk net kort daarna. God het Hosea se pynlike huwelik gebruik as 'n illustrasie van hoe hy die Here voel wanneer ons, sy mense, aan hom ontrou is. Maar hy verbind hom om hulle steeds lief te hê. Ja, God verbind hom om ons steeds lief te hê. Israel loop agter haar minnaars aan, menende dat hy hierdie afgode die landbouprodukte gee. Maar dis God self wat dit gee, en hulle dit nie wou insien nie, en gedink het hulle sal maar liewer die afgod Baal vereer. Daarom sal die Here Israel verhinder om die afgode te vind. Israel sal nie weer met hulle in aanraking kan kom nie, omdat die land verwoes sal wees. Nie ballingskap nie. Dit sal hulle dwing om terug te draai na die Here toe. Soos 'n man 'n hoervrou sal behandel, so hanteer God sy volk Israel, want God weet 'n mens vergeet maar al te gou waar sy seun vandaan kom, van God en nie van afgode of van Baal nie. Baie keer as dit swaar gaan met 'n mens, dan bid ons en God beantwoord ons gebede, nê. Ons ontvang God se seën, maar dan vervlou ons verhouding weer net so vinnig en ons ploeter maar weer voort op ons ou Baal wees, soos vers 4 sê, waar Gomer gesê het, ek wil my minnaars agterna loop, wat my brood en water, my wol en my vlas, my olie en my drank gee. Maar ons moet weet, God laat nie los nie. God laat hom nie gebruik nie. God sal ons wat weer wegdwaal, om ons ander minnaars, dis alles wat ons van God se teenwoordigheid wegtrek. God gaan dit met doringpikke afkamp. Wanneer 'n mens die gawe tot God, klein lettertjie nê, klein letter God, verhef, loop jy die gevaar om die ware God en sy gawe te verloor. Tot sover vandag, en môre sal ons kyk na hoe om weer na die wil van die Here te vra. Seën en vrede vir jou, geliefde van God, onse Vader. Amen.